Nagum, Boyzai. Jorgie is eerste na gang toe. Nee, jammer Boyzai. Boyzai wat daar lyk. Hulle lyk baie goed daar in die binnebaan. En dis nou Tio Kawe daar van Durban wil in derde plek. Tio Kawe wat probeer terugkom. Hierdie man is ook iemand om te optel vir die toekoms. Baie talentvolle atleet. En ja, dis jou van gym. Dit lyk na Gabriel Small wat gaan oorgee. Tio Kawe wat oorgee. En dit lyk neer Gabriel Small en vang nou die stokkie. Gabriel Small, Durban wil. En gevolg deur Boyzai daar in derde plek. Gabriel Small wat nou gaan oorgee. O nee, hy hardloop in 300 meter, my fout. Ja, baie talent voor een sien hierdie jou. Hy is baie vinnig. Ek dink hy mag dalk rondom 22 hardloop op 200 meter. Hierdie jong sien is baie vinnig voor 114 sien. Gevolg deur Durban wil. Paarl Boys. Gim gaan eerst oorgee, maar Durban wil wat een bietjie moet buitenkant toe hardloop. Ja, dis Gabriel, Jordan Gabriel, 113, SA kampioen in 800 meter, 203 gehardloop het hy, by SA kampioenskappe laas jaar by skole, laarskole gehardloop, hierdie jou is baie talentvol, hy hardloop 51 vir 400 meter, hierdie jou is baie, baie talentvol, en ek dink hy gaan nou laaste 200 meter kry, Jordan Gabriel, sy hardloop weg met hierdie een, met Boyza in tweede plek, Durban wil in derde plek gevolg deur Boyza in Stellenberg, maar Jordan Gabriels laat het lyk soos een solo run, hy laat het lyk soos een oefensessie, hy lyk baie goed om die draai, maar het lyk na Boyza wat gaan beantwoord op sy vraag, Boyza wat gaan antwoord op sy vraag, Boyza, Boyza wat baie goed lyk in tweede plek, maar het lyk na Jordan Gabriels, wat nog steeds die voortouw hee, en hy vat om, 2-0-3,